Okay, so ek dink ek praat nogal baie oor of in my preke bring ek baie die hele ding van plante en so aan op en ek dink dit is omdat dit is so gepaste vergelyking ons geestelike lewe en om tuin te maak actually en die manier wat ons groei wat hoe dit vergelyk word met die manier wat bome groei en al hierdie goed. En Jesus self het ook, soos wat ek gebid het, dat ons hart soos vrugbare grond sal wees uit die vergelyking van die saaier gebruik wat die saad gesaai het. En dit is 'n story wat eintlik gaan oor ons harte, die grond waarop die saad val. So dit is eintlik 'n baie gepaste ding. Nou, op grond van daai video, ek seker, julle almal het al so 'n tipe situasie gesien waar dit is nou nie heeltemal so in hierdie video gewees nie. In hierdie video was die seentjie actually nogal oulik, hy het nogal geweet wat hy doen en waaroor hy praat. Maar ek dink ons almal het al gesien hoe iemand se pa, ons sê nou klein kindjie, se pa om help om iets te doen en die klein kindjie dink hy's besig om dit te doen, maar eintlik is sy pa besig om al die werk te doen en die pa laat maar net die kindjie dink dat hy is actually besig om te help, maar eintlik help hy nie veel nie. En ek dink baie keer is dit die geval met ons. En ek wil hê ons moet almal vanaand onsself of verbeel dat ons is besig om te werk met ons eie klein tuintjie. Ek weet nie wie van julle actually hou van tuin maak of julle enigstens plant en so nie. Ek het die ander dag by oom gekuier wat ek baie voor lief is en hy groei sulke klein goed wat jy kan het skors sien, maar as ek een klein plantjie sien, is actually baie werd. En hy het soos een klein plaasie ingerig in sy achterplaas, met al hierdie klein goedjies wat, as jy het so sien in die veld, jy sou nie eens besef dat dit is een plantjie nie, maar hierdie plantjie is iets wat nogal groot op die mark is, en mens kan uitvoer, en baie geld maak. En ons allemaal het ons tuintjie wat ons mee werk, maar eintlik is dit die Here wat die werk doen. En soos as 'n pa met sy kind help tuin maak, 'n plantjie, of hy nou goed of sleg is, as die kind hom nie wil laat uithaal nie, die pa gaan nie forceer nie. En die Here is op dieselfde manier 'n gentleman. En dis hoekom ons moet na hom toe kom met ons harte oop op die tafel. En vir hom sê, Here, neem beheer, ek gee oor. Nou, die onkruid waaroor ek vanavond wil praat is hoogmoed. En hoogmoed is een gevaarlike onkruid. Soos die seentjie gesê het, wat doen onkruid? Wat het hy gesê? Ja. So, daar is verskillende goed in ons geestelike lewe wat ons geestelike groei kan belemmer en die vrugte van die gees wat in ons moet groei en onkruid steel die resources van wat die ander goed moet laat groei en ek glo hoogmoed is nogal 'n gevaarlike een want hy is een wat moeilik is om te sien soos hierdie plantjies waarvan ek gepraat het. Hoogmoed is 'n skelm ding, dis 'n gees wat ons blind maak en ek wil julle met julle self indink. Ek het nou nie visuele illustrasies hiervoor nie, maar ek gaan dit probeer beskryf. So verbeel jou, jy het 'n ballon in jou mond en elke keer wat iemand jou kompliment gee, blaas jy deur jou mond in hierdie ballon in. En soos wat die ballon groter word, sy hier voor jou gesig en jy kan nie sien waar jy gaan nie. Maar wanneer jy die eer wat na jou toe kom, gee vir die Here, dan is dit soos, dit kom na jou toe, maar dit gaan weer uit. Het gaan nie in 'n ballon in waar jy het vasvang vir jouself nie, jy gee die glorie vir die Here. En ek dink dis nogal 'n belangrike ding wat ons moet leer om te doen. Kan papa vir my na die volgende skyfie toe gaan? Ek wil begin met die gedagte, waar lê jou fokus? En hier is iets wat C.S. Lewis gesê het, humility is not thinking less of yourself, but thinking of yourself less. Ek wil vir julle lees uit die Bybel uit op my foon. Ek gaan die vers kry.
Ek lees vir julle uit Psalm 113 van vers 1 tot 6. Prys die Here, ja prys hom, dienaars van die Here. Prys die naam van die Here. Geseend is die naam van die Here nou en vir altyd. Van waar die son opkom tot waar dit ondergaan, moet die naam van die Here geprys word. Die Here is verhewe bo al die nasies. Sy heerlikheid is hoër as die hemele. Wees soos die Here ons God, hy wat hoog woon. Hy verneder homself om te kyk na die hemele en op die aarde. Wat ek daar uit vat, wat vir my nogal soos 'n mooi prentjie is, is as jy nou jouself op 'n visuele manier probeer indink wat daai sê, soos die Here so groot en hy kyk uit oor alles wat hy gemaak het en hy moet soos afgaan. Hy verneder homself om te kyk na dit wat hy gemaak het. Hy soos hy bring homself af tot ons level om te kan kyk na ons, want hy is so groot en dit wys vir ons dat God is 'n nederige God. Die God van die heelal, die almagtige God, die alwetende God, die perfekte God. Hy is nederig. En as hy wat perfek is, nederig is, dan hoe kan ons enigiets hê om oor te boast anders as hom? Ek wil ook vir julle nog iets lees. Gaan na die volgende skrifte. The refining pot is for silver and the furnace for gold, to separate the impurities of the metal. And each is tested by the praise given to him and his response to it, whether humble or proud. Nou hierdie vers in die Amplified version sê dit baie mooi wat het sê. In die ander vertalings sê dit nie so lekker, of dit maak nie soveel sin nie. Dit sê dat elke man word getoets deur die lof wat omgegee word. En dit in dit self sê nie baie nie, maar as jy die aanhalingkie aan die einde sien, die manier hoe jy reageer op dit, of jy hoogmoedig of trots, of jy nederig of trots gaan wees, of hoogmoedig gaan wees. So, dis soos wat ek probeer illustreer het met die idee van die ballon. Wanneer jy iets ontvang vir jouself, die lof wat na jou toe kom, alles wat goed is, is van die Here af. En wanneer mense ons komplimenteer, of hoog praat van ons, dan komplimenteer hulle die goed wat God in ons geplaas het. En vir daai rede is dit eintlik goed wat hom toe moet gaan. Ons moet vir hom loof en prys oor hoe goed hy is en dit wat hy in ons geplaas het. En wanneer ons dit nie doen nie, dan is dit soos hierdie ballon wat ons opblaas, wat ons blind maak. En die volgende skrif wat ek vir julle wil lees is nogal 'n kerngedeelte van ons geloof. Vanuit 'n negatiewe perspektief. Jesaja 14 van vers 12 af tot 15. Hoe het jy uit die hemel geval, blink ster, seun van die môre? Jy is op die aarde neergegooi, jy wat die nasies van die wêreld verpletter het. Jy het ons vir jouself gesê, ek sal na die hemel toe opklim en my troon by bo God se sterre neersit. Ek sal regeer op die Godeberg ver in die noorde. Ek sal opklim tot in die hoogste hemele. Soos die Allerhoogste sal ek word, maar in plaas daarvan sal jy in die doodryk beland, in sy diepste deel. Nou, wie van julle wil raai oor wie daai gaan? Soos ons allemaal hopelijk bewus is, ek geloof meeste van ons sal wees, die duivel was in die hemel een engel gewees, en hy was soos die hoof worship leader, as ons het nou in een kerk setup kan probeer verduidelik. Hy was die ou wat die worship gelei het, en hy was 'n mooi engel gewees, en hy was regtig amazing, want die Here het hom amazing gemaak. Maar op 'n punt het hy perspektief verloor, en dis hoekom daai eerste skyfie waarmee ek begin het sê, waar lê jou fokus? Hy het opgehou kyk na die Here, en begin kyk na homself, en gekyk na hoe mooi God hom gemaak het, en toe besluit hy, maar ek wil ook dan soos God wees, ek wil ook eer hê, ek wil ook hê hulle moet na my kyk, ek gaan my troon bo die Here sit.
En dat was iets wat hom blind gemaak het. Sy trots het hom blind gemaak. As hy perspektief behou het, dan sou hy geweet het, maar hy is niks teen God nie. So, ja, dit is hoekom trots hoogmoed is 'n baie gevaarlike ding. Maak ons blind. Volgende een asseblief. So hierdie is die tekst wat ek eintlik vanuit werk vanaand. Ek gaan vir julle heel wat lees van vers 1 tot ek denk vers 7. Waar kom die risies en gevegte onder julle vandaan? Is dit nie julle sondige drange wat julle ledemate soos soldate gebruik om te veg nie? Julle wil dinge hê wat julle nie het nie en pleeg dan moord om dit te kry. Julle is jaloers oor wat ander het en as julle dit nie in die hande kry nie, veg en beklei julle om dit by julle te vat. En eintlik is die rede hoekom julle nie het wat julle wil hê nie, die feit dat julle God nie daarvoor vra nie. En selfs wanneer julle vra, kry julle dit nie omdat julle motiewe verkeerd is. Julle wil goed hê net om dit self te geniet. Volgende. In julle huweliksverhouding met God is julle ontrou. Besef julle nie dat vriendskap met die wêreld jou vyand van God maak nie. Hoor wat ek sê, as jy die wêreld tevrede wil stel, het jy klaar as vyand teen God stelling ingeneem. Of dink julle dat die skrif sommer maar net sê, God wil die lewe wat hy ons gee net vir homself hê? God is egter besig om ons steeds meer genade te gee om aan hom getrou te wees. Daarom sê die skrif, God weerstaan die hoogmoedige mense, maar aan nederige mense gee hy genade. En die laaste een. Wys dus dat julle van God afhanklik is deur na hom te luister. Weerstaan die duivel en hy sal van julle af wegvlug. Kom nader aan God en hy sal nader aan julle kom. Was julle hande van die sonde wat daaraan kleef. Julle sondaars, maak julle harte skoon, julle twee gesigte, wat nie kan besluit aan wie julle getrou wil wees nie. Trane met wys, julle is jammer oor die verkeerde goed wat julle aangevang het. Treur en huil, julle gelag moet in droefheid verander en julle blydskap in bedruktheid. Val voor die Here neer en wys dat julle van hom afhanklik is en hy sal julle optel en aan julle aansien gee. Nou, as mens hierdie net sommer so lees, sonder om veel daaroor te dink, dan lyk het nogal sleg hierdie laaste stuk, waar het sê, ons moet huil en ons moet ongelukkig wees. Maar dis obviously nie die Here se wil, dat ons moet ongelukkig wees nie. Dit praat daaroor, dat ons moet ongelukkig wees oor die sleg. Ons moet ophou om 'n unholy happiness te hê, soos waar jy net heeltemal in die wêreld leef en jy vind jou vreugde in aardse goed. Hy wil ons moet van daar af wegdraai en berou hê daaroor. So dit is nie dat hy nou net wil hê ons moet hardseer wees en al sulke goed hê. Wat nogal uitstaan vir my in hierdie skrif en is iets waaroor Bill Johnson ook praat, is die Here sê dat hy weerstaan die hoogmoedige, maar vir die persoon wat hier so aan die einde sê hy, as ons val voor die Here en wys dat ons van hom afhanklik is, dan sal hy ons optel en ons aansien gee. So wat Bill Johnson sê is, jy kan of jouself oplig in hoogmoed en die Here gaan jou afdruk, of jy kan voor die Here val en hy sal jou oplig. So jy kan of opgaan in jouself en afgedruk word deur hom, of jy kan in jouself onder hom ingaan en hy sal jou optel. Wat klink soos 'n beter opsie? Is redelik maklik om tussen daai twee te kies. En ek het 'n ding geluister ook van John Bevere, ek weet nie wie van julle sal hom ken nie, maar hy het gepraat oor, in hierdie tekst actually praat het ook daarvan dat ons die duivel moet weerstaan. Ek denk het is van vers 4 af, daai die vorige skyfie, weerstaan die duivel en hy sal van jou af wegvlug. Nou, hy praat oor, as hy die duivel weerstaan, dan is dit nogal 'n geweldige ding. Hy sit alles in en hy sal nie wil hê dat die God van die heelal daai selfde houding teenoor hom moet inneem nie. Ons kan gaan na die volgende skyfie toe.
die kroon op jou kop, dat, wat ek oor wil praat, of as die kern is, baie in lijn met die gedachte van Bill Johnson, dat ons kan of opgaan in onszelf en afgedrukt word door God, of ons kan onder hom ingaan en hy sal ons oplig. En hier is een stuk, ek het het specifiek uit die Engels gevat, want ek het commentaar daarin wat ek van iemand anders gevat het, wat vir my baie goed gesê is, en dit is in Engels, en ek voel dit maak meer sin as jy alles dan in Engels lees. So, dis van, ek gaan net die vers lees, en dan commentaar, en dan gaan ons weer vers 10 en 11 lees. 24 other thrones surround, okay, hier is soos een visie wat gesien word. 24 other thrones surrounded the throne, and seated on these thrones were 24 elders dressed in white clothing with crowns of gold on their heads. Volgende asseblief. Okay, so hier is nou die commentaar. In Revelation 4 verse 4, regarding what the 24 elders represent, Matthew Henry says this: he saw 24 seats round the throne, not empty, but filled with 24 elders, representing very probably the whole church of God, both in the Old Testament and in the New Testament. Their sitting denotes their honor, rest, and satisfaction. Their sitting about the throne signifies their relation to God, their nearness to Him, the sight and enjoyment they have of Him. Volgende. They are clothed in white raiment, the righteousness of the saints, both imputed and inherent. They had on their heads crowns of gold, signifying the honor and authority given them of God and the glory they have with Him. All these may in a lower sense be applied to the gospel church on earth, in its worshipping assemblies, and in the higher sense to the church triumphant in heaven. So, dit praat oor hierdie 24 mense wat sit op troone om God, wat sit op sy troon. En hulle is aangetrek in wit, wat een teken is van hulle reinheid, en hulle sit by God, wat een teken is van hulle nabyheid aan hom, en hulle het kroone op hulle koppe, en die kroone, soos die daar sê, het praat van die eer en die autoriteit, wat God vir hulle gegee het. Nou, daar is die belangrike ding, om in acht te neem, is wat God vir hulle gegee het. En dan, die volgende stukkie wat ons gaan lees, is van vers 10 en 11, wat nou sê, wat gebeur wanneer hulle nou daar sit. 24 other thrones surrounded the throne, and seated on these thrones, nee, wacht. Dat recap. 24 other thrones surrounded the throne, and seated on these thrones were 24 elders dressed in white clothing, with crowns of gold on their heads. The 24 elders fell down before him who sits on the throne, and they worship him who lives forever and ever, and they throw down their crowns before the throne, saying, "Worthy are you, our Lord and God, to receive the glory and the honor and the power, for you created all things, and because of your will they exist and were created and brought into being." Volgende. They cast their crowns before the throne. They gave God the glory of the holiness wherewith he had crowned their souls on earth, and the honor and happiness with which he crowns them in heaven. They owe all their graces and all their glories to him, and acknowledge that his crown is infinitely more glorious than theirs, and that is their glory to be glorifying God. That it is their glory to be glorifying God. Nou, wat ons hierin sien is dat die Here gee vir hulle glorie, hy gee vir hulle kroon, hy gee vir hulle autoriteit. En wat het voor is om vir hom die glorie te gee. En wat hulle doen daar in die hemel, want hulle is so bewus, hulle sien hom soos wat hy is, en in die oomblik kan hulle nie anders as om net vir hom al die glorie te wil gee nie. En dit is die ding van, as jy regtig perspektief het, en jy sien God soos wat hy is, dan kan jy nie anders as om sy naam groot te maak nie. Voor ek nou daai toe gaan, wil ek vir julle iets anders vertel, wat ek ook, wat ek gehoor het, ek het nog nooit so daaraan gedink nie, maar ek het geluister na 'n ou wat gepraat het oor wat hy dink, of die wortel van trots is, of hoogmoed. En wat hy sê is, hoogmoed kom uit insecurity uit.
En ek gebruik die Engelse woord, want ek voel dat ons allemaal te baie goeie verstaan van insecurity, om het in Afrikaans te probeer verduidelik vat langer. Maar toe hy dit sê, toe denk ek, wacht maar, hoe kom hy nou daarby uit? En toe wat hy mee opvolg is, hy het gesê, omdat ons in onszelf insecurities het, dan voel ons wil onszelf bewys. Ons wil onszelf bewys aan onszelf, aan ander mense, dalk selfs aan die Here. Ons wil wys maar ons kan. En ek seker ons allemaal het al op daai punt gekom waar, sê maar iemand sê, jy kan iets nie doen nie, en dan denk jy, ek sal hulle wys. En daai gevoel, dan word jy so gefokus op jouself en wat jy kan bereik, dat jy vergeet van God. Ja, hom of uit die prentjie uit. En iets wat ek geleer het in Touching Hearts, is wanneer ons in hoogmoed is, wanneer ons daai plek bereik, waar jy in jouself goed wil regkry, dan jy bind of die Here se hande vas om in jou te werk, want jy sê vir hom, ek sal my tuintjie uitsorteer. En hy sê dan, okay. En hy los jou om dit te doen, en ek glo dat selfs in dit sal hy nog steeds aanhou om aan jou hart te werk, tot jy weer aan hom submit. Maar vir een tyd, jy maak definitief die proces stadiger. En dit maak net sin, want hoe kan die Here in jou hart werk, as jy glo jy is goed genoeg op jou eie, en jy hoef hier daarby uit te kom nie. En die hartseer ding van dit alles, en ook van die story wat ek nou vertel het van, die insecurities is, ons probeer om iets vir onszelf te bewys, terwyl ons heeltemal die punt mis, want jou waarde is nie in dit nie, jou waarde is nie in wat jy kan bereik, en vir wie jy kan nou wys, of hoe jy jouself kan bewys, nie, jou waarde is in Jesus, en jy hoef nie te werk vir 'n kroon vir jouself nie, want God gee klaar vir jou kroon, en jou lewe was vir hom Jesus se bloed werd, en dit sê baie van hoeveel jy vir hom werd is. So, in dit kan ons net rus en weet, dat ons waarde lê buite onsself. En as ons daai fokus hou, dan is het baie makkeliker om in lyn te bly met God. So, ons kan nou na die volgende een toe gaan. So, hierdie is prakties hoe om met hoogmoed te deel. En het is baie gebaseer op Jakobus 4. Jakobus 4 trek nie die lyn so deur nie, maar dit praat min of meer in hierdie lyne. So die eerste een is herfokus. Ek het begin deur te lees in die psalms van hoe God homself verneder. Hy is so groot, dat hy moet homself afbring om net na ons te kyk. Wanneer ons perspektief regkry rondom God se grootheid, dan is het baie moeilik om in hoogmoed op te staan teen hom. So wanneer ook al jy voel, jy sukkel dalk met hoogmoed, jy voel jy is besig om selfstandig te raak, en jy besef dat jy is besig om die pot mis te sit, fokus op God, dink oor hoe goed hy is, herinner jouself van hoe groot hy is, en dan die tweede een wat ek daar het is, kom skoon. Soos ek ook gesê het, hoogmoed maak ons blind, dit is iets wat jou blind maak vir dit self. Wanneer jy in hoogmoed is, dan besef jy nie dat jy hoogmoedig is nie. En dis hoekom dit 'n belangrike ding is om gereeld die Here te vra om ons harte te deursoek. En vir ons uit te wys dit waarin hy wil werk. En as al hoogmoed is, en hy wys dit vir jou om dit te bely. Dit is ook iets spesifiek wat in Jakobus opkom is om vergifnis te vra vir ons sondes, om voor hom te kom. En as jy dit doen, dis baie moeilik om hoogmoedig te wees wanneer jy besig is om jammer te sê oor goed wat jy weet jy verkeerd doen. Want deur dit erken jy dat jy is nie perfek nie. Jy impliseer jouself in dit wat nie perfek is nie. So, ek glo dat dit is nogal 'n sterk ding, en dit is iets wat Derek Prince ook oor praat, as hy het vir 'n lang tyd uit bediening uitgegaan en of stil geraak by die Here, en dit het die Here hom gelei om te repent oor goed. En hy het daaroor gepraat, dat is humbling, want jy
jy herken jou foute, wanneer jy repent voor die Here, wanneer jy voor hom kom en sê, Here, ek is jammer hiervoor. So, dit help ons om net weer in lijn te kom met sy wil. En dan die laaste een, wat ek toch gesit het, is loop in dankbaarheid. Wanneer jy doelbewus leef in dankbaarheid, met andere woorde, jy reflecteer op wat die Here al vir jou gedoen het, en wat hy nog steeds vir jou doen, en sommer net dat jy hom kan ken. Wanneer jy in dankbaarheid loop, dan herinner jy jouself van die goed, wat maak dat jy nie rede het om hoogmoedig te raak nie. Dit is net om in touch te bly met realiteit. So wanneer ons in dankbaarheid leef, dan is ons besig om te leef op 'n manier wat God die glorie gee. En hy is die een wat alle eer toekom. So, ja, kom ons werk saam met hom, om die onkruid uit ons tuintjies uit te haal, eerder as wat ons op ons eie probeer, en op ons eie mag staat maak. Kom ek vraag eerder, wil iemand iets bijvoeg, wil iemand iets vraag, wil iemand iets sê? Nee. Kijk, ek is so goed, ek het verwag. So, ek is baie nederig. Kom ons, maak ons oot toe en dan sluit ek ons af. Jere, ek dank jy dat jy so genadig is teenoor ons. En dat jy, soos jy in Jakobus ook sê, dat jy genadig is om ons kans te gee om getrou te wees aan jy. Jere, ek vraag dat jy ons harte net sal kom deursoek. En dat jy sal aanhou om aan ons te werk, selfs wanneer ons huis toe gaan en deur die week wat kom, Jere, dat ons sal loop saam met jy. Dat ons ingestel sal wees op jy stem. En dat jy vir ons sal kan wys waar jy wil werk. En dat jy ons die moed sal gee om met jy saam te werk daaraan. Want Jere, dit is nie altyd makkelijk nie. En partykeer is dit moeilik om ons foute te herken. Maar Jere, die koste daarvan om in hoogmoed te leef, is om in 'n vyandskap met God te wees. En ons wil nie met U in 'n vyandskap, ons wil nie met U in 'n vyandskap wees nie, Jere. Ons kan dit nie waag nie. So Jere, ek vra dat U regtig ons allemaal net sal help, om 'n besef te hê van U grootheid en U goedheid, en dat ons daaruit net 'n reaksie van nederigheid sal hê. Ek vra dat jy ons harte sal sag maak, dat jy ons klipharte sal kom vervang met vleesharte, en dat jy daarmee sal werk, en dat jy al die onkruid uit ons tuintjie sal kom haal, en spesifiek ook hoogmoed, Jere, daar waar het wegkruip en waar ons sukkel om het te sien. En ek vra dat jy ons allemaal deur die Gees sal nederig maak, sodat ons waardig sal wees daarvan, om deur U opgelig te word, omdat dit dan sal wees tot die eer van U naam en nie ons eie nie. Ek vra dit alles in die heilige naam van Jesus. Amen. Dankie julle.